Goeiemôre, dit is Dinsdag die 12de Mei. Vanoggend lees ons Handelinge 1 vers 8. Gisteroggend het die disippels gevra vir Jesus, is dit nou die tyd dat hy die koninkryk van Israel gaan hervestig? En dan sê hy nee, hulle sal nie die tyd weet nie. Maar vers 8. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle moet my getuies wees in Jerusalem, in die hele Judea en Samaria en tot aan die einde van die aarde. Die disippels wonder oor die toekoms, wonder oor wat nou gaan gebeur. En dan sê Jesus, moenie daaroor wonder nie, net God weet. Maar terwyl julle besig is om te lewe, in pleks van wonder, in pleks van bekommerd wees oor 'n klomp goed, gebruik die krag van die Heilige Gees en wees my getuies. Ons moet dalk minder bekommerd wees oor die toekoms en meer vertel van God, van sy liefde, van sy teenwoordigheid, van sy veranderende krag in ons lewens. Ja, ons moet nie onverskillig wees en glad nie beplan vir die toekoms nie. Dis nie wat Jesus hier sê nie. Dis nie wat die kerk vir ons sê nie. Dis nie wat ons moet gaan leef nie. Maar ons moet ook nie so vas leef in vrees oor dit wat kom, dat ons niks doen nie. Nee, ons moet deur die krag van God, want dit is nie uit ons eie krag uit nie, dis uit die krag van die Heilige Gees, gaan getuig, gaan leef vir die Here. Dit gee vir ons vreugde, dit gee vir ons hoop, dit gee vir ons rustigheid. Ja, wanneer ons besig is om te werk, wanneer ons besig is om iets konstruktief te doen, dan is ons nie so baie bekommerd en aan die dink oor 'n klomp goed nie. Kom ons gaan wees getuies van die Here. Ja, ons weet nie wanneer wat gebeur nie, maar ons weet, ons moet nou getuig. Ons moet nou vertel. Ons moet nou leef vir God. Hemelse Vader, dankie dat ons in U krag kan lewe, deur die krag van die Heilige Gees. Ja Here, dat ons kan weet, dis nie uit ons eie krag wat ons leef en werk en optree nie, maar dis deur U wat vir ons krag gee, U wat vir ons wysheid gee, U wat vir ons energie gee. Here, as ons getuig, is dit U wat vir ons die woorde gee. Mag ons minder bekommerd wees oor 'n klomp goed en meer opgewonde oor U. Deel U liefde en U genade, U woord. Dankie dat ons weet, al is die toekoms vir ons onseker en duister en onbekend, dit is veilig in U hande. Ja Here, ons kyk na die wêreld om ons, ons is bekommerd oor die ekonomie, oor die oorloë en dit wat dit veroorsaak, die brandstofpryse. Here, ons kyk na verkiesings wat kom, en ons is maar bekommerd oor die uitslae, bekommerd oor verdraagsaamheid onder mense, tussen politieke partye. Ons kyk na die nuus en ons sien korrupsie en misdaad. Here, ons weet dat U ons hoop is. Geef vir ons die krag om nou U getuies te wees, om nou te leef soos U kinders. Ja, Here, en so 'n verskil in die wêreld te maak, so U koninkryk te laat kom. Dankie dat ons kan saam bid en weet U hoor. In Jesus se naam. Amen.